Goeiedag, ons is 'n gedeelte 45 of Parashah 45 Vaetchanan wat beteken gesmeek. En ons het gesien, Abba Vader het met Moses deur 'n brandende bos gepraat. Abba Vader het ook van aangesig tot aangesig op die berg uit die vuur, op die berg Sinai, uit vuur met die kinders van Israel gepraat. Abba Vader praat ook met ons in die vuur van die lewe. En is hier waar ons dan sy stem die duidelikste hoor. Dit is in die vuur en in die gloeiende kole waar al jou drome en al jou wee verbrand, waar hy die naaste aan jou is en Abba aan jou bekend maak sy wee. So ons weet ook Daniel se drie vriende, Sadrig, Mesach en Abednego, het besluit dat hulle nie voor die standbeeld van koning Nebukadneser sal buig en dit aanbid nie, want Abba Vader se woord sê nee. Hulle het geweet dat die gevolge van hulle aksies die dood in 'n vuuroond sou wees. Maar hulle was vol vertroue en het geloof gehad dat Abba Vader hulle sou red. So in Daniel 3 vers 19 tot 27 lees ons, toe het Nebukadneser baie woedend geword en sy gelaatstrekke het verander teenoor Sadrag, Mesach en Abednego. As antwoord het hy bevel gegee om die oond 7 maal warmer te maak as wat eintlik nodig was. En aan sommige van die sterkste manne wat in sy leer was, het hy bevel gegee om Sadrag, Mesach en Abednego te boei om hulle in die brandende vuuroond te gooi. Toe is daardie manne geboei met hulle mantels, hulle broeke en hulle tulbande en hulle ander klere aan en hulle is binne in die brandende vuuroond gegooi. Omdat dan nou die woord van die koning streng en die oond uitermate verhit was, het die vlam van die vuur daardie manne wat Sadrag, Mesach en Abednego opgeneem het, doodgebrand. Maar daardie drie manne, Sadrag, Mesach en Abednego, het geboeid binne in die brandende vuur oond geval. En toe het koning Nebukadneser verskrik geword en hastig opgestaan, hy het sy raadsmanne toegespreek en gesê, het ons nie drie manne geboeid binne in die vuur gegooi nie? En hulle antwoord en sê aan die koning, sekerlik o koning. En hy antwoord en sê, kyk, ek sien vier manne los binne in die vuur, wandel sonder dat daar 'n letsel aan hulle is, en die voorkoms van die vierde lyk soos die van 'n godde seun. Toe het Nebukadneser nader gekom na die opening van die brandende vuuroond en daarop gesê, Sadrag, Mesach en Abednego, knegte van die Allerhoogste God, gaan uit en kom hier. En toe het Sadrag, Mesach en Abednego uit die vuuroond uitgegaan. En daarop het die landvoogde, die bevelhebbers en die goewerneurs en die raadsmanne van die koning vergadere en aan daardie manne gesien dat die vuur geen mag oor hulle liggame gehad en die hare van hulle hoof nie geskroei het nie. En dat hulle mantels geen verandering aangegaan en die reuk van die vuur nie aan hulle gekom het nie. So die eerste ding wat Abba Vader ons hier leer is dat dit ontbeerlik is om te glo dat Abba Vader in staat is om jou te verlos en om jou aan die ander kant van die vuur uit te bring. Daniël se vriende het dit met hulle monde verklaar en die gees van vrees moes uit hulle hart vlug. Inteendeel, hulle het begryp dat alhoewel die vuur eg en waarlik was in die natuurlike, met hulle vleeslike oë het hulle geestelike oë die brandende bos gesien. Hulle het die booppunt van die berg Sinai gesien. Hulle het Abba Vader gesien, want hy praat met ons mos in die vuur. Hulle het geloof gehad. Wat is geloof nou weer? Hebreërs 11 vers 1 sê vir ons, die geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop en 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Met ander woorde, deur geloof het Sadrag, Mesach en Abednego verklaar wat nie was nie, asof dit reeds was. So in plaas daarvan om van die vuuroond af weg te hardloop, bang, en uit die boeie te probeer loskom, of kompromie te sluit deur nou maar te buig vir hierdie beeld, of probeer loskom van hierdie boeie, het hulle die vuur omhels en daar ingeloop. En wat het gebeur? Hulle is getransformeer, hulle boeie het afgeval, en dit wat hulle gebind het, het afgeval, en daar was net drie in die vuuroond nie, daar was nie net drie nie, maar vier.
Hulle vier oond in die natuurlike het in die berg van Abba Vader verander. As ons hier oor nadink, sal ons elke vier, elke oond, elke beproeving, elke valse beskuldiging, elke gevangenis, elke ervaring as niks anders as die vier van Abba Vader ervaar nie. Daardie bergtop ervaring wat ons bevorder. Want sien, in hierdie ervarings ervaar ons die krag en liefde van 'n lewende God, Abba Vader, die regter. So wat leer Abba Vader ons hieruit? Onthou, wat het gebeur met die manne wat Sadrag, Misag en Abednego vasgebind het en in die vuur gegooi het? Hulle het dood verbrand van die warm vuur. Dink daaroor, hoekom gee die woord ons hierdie spesifieke inligting? Want wanneer daar onregverdige omstandighede is, waarin 'n gelowige onregverdig met 'n verhoor of 'n verdrukking te maak het, of onregverdig behandel word, of valslik beskuldig word, word daar altyd volle geregtigheid gedien deur die regter. Diegene wat die pyn veroorsaak, sal die vuur van hulle eie aanvoeling voel, terwyl die beskuldigde getransformeer en hoër opgehef word. Daniël 3 vers 30 sê, toe het koning Sadrag, Misag en Abednego voorspoedig laat wees in die provinsie Babel. So as ons die hitte opneem en die vuur sien vir wat dit is, die onderhoud van ons promosie, sal ons dit ongetwyfeld as pure vreugde beskou om enige verhoor van enige aard te ondervind. Psalm 97 vers 3 sê, 'n vuur gaan voor sy aangesig uit en steek sy teestanders rondom aan die brand. Met ander woorde, alhoewel die vlamme van Abba Vader, die gelowige wat op hom vertrou, terwyl hy in die vuur is, nie seer maak nie, bring dieselfde vlamme wat transformasie en bevordering bring ook vir sy vyande oordeel. So dink daaroor, wat gebeur met 'n persoon as die vierige beproewing daar is weens hulle eie sondes? Of wat as jy nie weet of seker is of die vuur daar is weens die persoon dit oor homself gebring het en of dit deur Abba Vader gestuur is nie? Dis 'n goeie vraag nie, maar ook 'n gevaarlike vraag. Want die verhoor van iemand anders kan 'n groot lokval wees, soos ons nou hier sien met Daniël se drie vriende. Dit was Sadrag, Misag en Abednego se verhoor. Dit was hulle wat moes doodgaan in die vuur oond volgens Nebukadneser. Maar diegene wat hulle geoordeel en gebind het, was eintlik diegene wat geoordeel is met die vuur. So hoor gaga wat sê Yeshua in Matteus 7 vers 1 tot 5. Moenie oordeel nie, sodat jy nie geoordeel word nie. Want met die oordeel waarmee jy oordeel, sal jy geoordeel word, en met die maat waarmee jy meet, sal weer vir jy gemeet word. En waarom sien jy die splinter in die oog van jou broeder, maar die balk in jou eie oog, dit merk jy nie op nie? Of hoe sal jy vir jou broeder sê, laat my toe om die splinter uit jou oog uit te haal, en kyk, in jou eie oog is die balk geveinsdes, haal eers die balk uit jou eie oog uit en dan sal jy goed sien om die splinter uit die oog van jou broeder te haal. Ons het almal hierdie gehoor, nê? En die meeste mense interpreteer dit dat ons nie veronderstel is om te oordeel nie. Maar dis nie heeltemal wat Yeshua sê nie. Yeshua, ons meester, sê dat die beginsel van oordeel eers verstaan moet word. So die beginsel van oordeel nommer 1 is, ons moet slegs oordeel met die maatstaf waarop ons geoordeel wil word. As ons verkeerd is in ons oordeel, is dit tog wat gaan gebeur. Beginsel van oordeel nommer 2, ons moet seker maak dat ons nie skynheilig is met ons oordeel nie. Yeshua sê in Matteus 7 vers 5, haal eers die balk uit jou oog uit. Dan sal jy goed kan sien om die splinter uit jou broer se oog uit te haal. Dan beginsel van oordeel nommer 3, voor ons ons opinie oor enige iemand lewer, moet ons eers in 'n posisie wees wat beteken dat ons al die feite moet ken, na beide partye geluister het
en dat ons die autoriteit gekry het om iets te lewer of te oordeel. 'N oordeel wat uitgespreek word deur iemand wat nie gesag het nie, is dwaas. Want die wat oordeel waag, die risiko om op die presiese selfde manier deur Abba Vader geoordeel te word en dra geen beloning nie en dis die werke van die dwaas. So hoe pas Yeshua se woorde oor oordeel en wanneer ons deur die vuur gaan in mekaar? Die waarheid is dat dit nie saak maak of iemand deur 'n vuur gaan wat hulle self begin het as gevolg van onbedoelde of opsetlike sonde nie en of dit 'n vuur is wat deur Abba Vader aangesteek is nie, want die resultate is in albei voorbeelde dieselfde. Want of hulle gaan in die vuur vernietig word of hulle sal daardeur getransformeer, verhef en bevorder word. Die persoon wat gesondig het, het net so 'n kragtige geleentheid om bevorder te word as die een wat nie gesondig het nie. Want in Romeine 3 vers 23 staan, want almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Elkeen van ons het in ons lewens gesondig. Elkeen van ons het op 'n manier ander mense benadeel en seer gemaak. Elkeen van ons het in ons lewe dinge gedoen was Abba Vader ongehoorsaam. En dink daaroor. As almal al jou sondes geken het, sou jy jou kop in skaamte gesak het en nooit ooit 'n klip teenoor jou broer opgetel het om hom daarmee te oordeel nie. En daarom mag ons nie oordeel nie. Let wel, daar was slegs 4 posisies in die 4 oond verhaal van Sadrach, Misach en Abednego. Daar is Daniel se 3 vriende, die wagte. Dis Daniel se 3 vriende, Sadrach, Misach en Abednego. Dan was dit die wagte, dan was dit die engel wat saam in die vuur was of Yeshua self, die engel van Abba Vader, hoe hy verskyn op verskeie maniere. In die 4 en dan was dit Nebukadneser, die koning, se posisie. Let wel, koning Nebukadneser se posisie is gereserveer en verteenwoordig Satan die aanklaer. Hy kla net aan. As ek en jy dis iemand oordeel, word ons ook die wagte wat op die opdragte van Satan self uitvoer, wat gaan doodbrand. Of ons is so Sadrach, Misach en Abednego wat deur die vuurige verhoor gaan en in hierdie geval is dit jou geleentheid om bevorder te word afhangende van jou geloof en hoe goed jy die situasie hanteer. Dan hoor gehou, as ek en jy iemand sien wat deur die vuuroond van die lewe gaan, kan ek en jy Abba Vader verteenwoordig, kan ek en jy Abba Vader se engel, se instrument wees en by die persoon gaan staan wat in die vuur is. Jy sien, ware broederliefde is om ander te help en saam met hulle te bid om die toets te slaag. Ons geveg is nie in die vleeslike nie. En ons kinders van God wandel saam en ons het so 'n opstand, kom ons teenoor mekaar. Ons geveg is nie in die vlees nie, ons geveg is in die gees en die vyand sal alles doen om verhoudings te breek. Die punt is, daar is geen beloning of voordeel daarin om iemand te oordeel nie. Maar as ons verkeerd is, is die risiko pynlik. Dan sê die psalmdichter in Psalm 104 vers 1 tot 4, loof Jotaiwawai, o my siel, Heere my God, U is baie groot. Met majesteit en heerlikheid is U beklee, wat U self omhul met die lig soos met 'n kleed, met die hemel uitspan soos 'n tendoek, wat sy solders bou in die waters, wat van die wolk sy wa maak, wat op die vleuels van die wind wandel, wat van die winde sy boodskappers maak, van vuur vlamme sy dienaars. Met ander woorde, diegene wat uit die vuur kom, gelouter soos silwer en gesuiwer soos goud, is waardig om dienaars genoem te word. Hulle dra die bergtop ervaring saam met hulle, oral waar hulle gaan. Openbaring 1 vers 14 sê ook dat Yeshua, ons Messias se oë is soos 'n vuurvlam. Al wat hy sien is die teenwoordigheid
van sy vader. Hy sien alles deur die oë van die bergtop ervaring. Yeshua is deur die vuur van die kruis en is bevorder tot aan die regterhand van Abba Vader. Almal wat in sy oë kyk, sal of gesuiwer en verlos word of beoordeel word. Die punt is, deur die vuur van teespoed word 'n kind van die koning werklik nuut. En as die vlees heeltemal verteer word, die eie wil, word ons verhef tot ons nuwe priesterlike posisie. So tabernakels kind van Abba, daarom moenie bekommerd wees nie. Met elke beproeving is Abba Vader se krag en magtige regterhand daar om jou te verlos as jy net in sy oë sal bly kyk en hom met jou hele hart sal vertrou en kies om nie te oordeel nie. So wanneer jy die volgende keer voor 'n vuur te staan kom of iemand ken wat van aangesig tot aangesig met Abba Vader vergader, gaan dis saam met hulle in die vuur, moedig hulle aan dat dit is waar hulle krag begin. Dit is waar hulle bevordering lê en jy kan 'n instrument in Abba se hande wees. Dit is waar hulle getransformeer, verhef en tot nuwe hoogtes bevorder kan word. Daarom Tabernakels kind van Abba. Soos alles besig in hierdie wêreld is om te brand, hou jou oë gefokus op Yeshua se oë. Diep, kyk diep in syne en onthou dat hy dieselfde een wat toegelaat het dat jy in die vuur staan, die een is wat by jou staan en dieselfde een is wat jou gaan bevorder. Abba se oë is op jou. En hy sê, Psalm 32 vers 8, Ek sal jou onderrig, my oë is op jou. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, Papa God, dankie vir u woord. Ja Vader, u is die koning van my hart en ek loof en ek prys u. Vader, geef my die geloof van 'n mosterdsaad. Kom blaas u asem, geef my daardie gawe van geloof. En open my oë so Sadrag, Mesag en Abednego om in die vuuroond van die lewe te sien. Hierdie bergtop ervaring waar u by my is en met my praat. Ja Vader, ek wil net my oë kyk na u Yeshua, daardie vuur wat in u brand en ek wil u dienaar wees wat by ander gaan staan in hulle vuuroond oomblikke. Ja Vader, leer ons daardie broederliefde en help my om my oë gefokus te hou op u. En Vader, kom raak my mond aan om nie te oordeel nie, om nie hande te vat met die aanklaer Satan nie. Vader, ek gee my hart, vergewe my sondes, was my met die waterbad van die woord en kom leef u droom deur my. Bid dit alles in Yeshua, Hamaseeg se naam, die seun van Jotai Wawai. Amen. Amen. Shalom.